Ons lees in die woord van God in Openbaring 3 vers 15 en 16. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie en ook nie warm nie. As julle tog maar koud of warm was. Maar nou omdat julle lou is, nie warm nie en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Dis God homself wat die lyne in die Bybel trek wat vir my en vir jou wys deur hierdie skrif. Daar's nie 'n grys lyn nie. Dit is nie 'n speelplek nie. Wil jy hemel toe gaan of wil jy hel toe gaan? Dis so maklik soos dit, want as jy wil dobbel in jou brood aan albei kante wil gebotter hê, is jy meer as welkom, maar jy is op jou eie. Maar luister baie mooi wat die Here vanoggend op my hart, want hierdie leerstelling is kritiek en baie baie belangrik. Ek praat vandag met almal wat warm is. Hoor julle wat ek vandag sê? Ek praat met almal van julle wat geloof in Jesus Christus het, ordentlike geloof, nie net by die mond maar met die hart. Ek praat met almal van julle wat julle volle vertroue op die Here stel. Hoor jy wat ek sê? Nie op mense nie, nie op wapens nie, nie op politieke partye, leiers of ikone of eie volks, eie instansies nie. Hoor jy wat ek sê? Ek wil dit weer sê. Ek praat met almal van julle, luister mooi, wat julle vertroue op die Here stel, hom alleen. Nie op wapens nie, nie op politieke partye, leiers, ikone of volksinstansies nie. Hoor jy? So hier kom die skeiding hard en duidelik. Jy moet besluit op wat te stoel jy vanoggend sit. Ek praat met die van julle wat bereid is om te sterf vir die koninkryk van God. Jy weet hoe voel jy in jou hart of jy in jou huis die Here aanbid en die maakie saaf wat op jou pad kom. Jy in jou huis, is jy bereid om te sterf vir die koninkryk van God? Die wat bereid is om te sterf vir mekaar en vir dit waarin julle glo. Hoor jy wat ek vandag sê? So, hierdie leerstelling is mespunt, dadelik, op die man af. Jy moet keuses en besluite maak. Ons dien nie 'n baksteen nie. Ons dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. Baie, baie belangrik. Hy is nie 'n baksteen nie. Hy is nie net iets in die lug hier of 'n baksteen nie. Hy is 'n lewendige. Hy is om ons. Hy is in ons. Hy is daar vir ons. Hy is om ons. Verstaan jy? Geestelik is hy daar vir ons. Hy lewe in en om ons. So ons dien nie 'n baksteen. Ons dien 'n lewendige, almagtige, allerheilige God. Jy kan hom nie sien nie, want jou geestes oog is toe. Baie, baie belangrik. Alright. Maar hy is 'n realiteit, my liewe broer en suster. Hy bestaan, hy is hier tussen ons. Hoor julle wat ek vandag sê, luister baie, baie mooi. Hou jou konsentrasie, luister, hierdie leerstelling is verskrikkelijk belangrik. Ons kyk na die omstandighede in ons land, die politieke klimaat in ons land. As ons sien hoe mense se verhoudings teenoor mekaar, wittes en wittes, en breines en breines, swartes en swartes, maar ook teenoor mekaar, hoe mense ander behandel. As ons sien na die, al die moorde en verkrachtings en haat en verdrukking en vervloeking en al hierdie dinge wat rondom ons aangaan, ons moet kyk wat rondom ons aangaan. Dis wat hierdie leerstelling vandag so belangrik is. Maar ek praat met mense wat warm is. Hierdie stuk is hard en duidelik. Nou luister baie mooi. Die tyd van God halfhartig dien is verby. Hoor jy wat ek sê? Ons lewe in tye waar jou lewe binne sekondes verander kan word. Almal van ons sien die politieke klimaat waarin ons lewe. Baie van ons sien die landelike verval, die menslike verval en wetteloosheid. God is klaar besig om op te tree. Hoor julle wat ek sê, hy is klaar besig om op te tree. Verlang het God my gebruik om mense te vermaan en te waarsku. Verlang oor die 9 jaar. Die tyd van afrekening is baie, baie naby. Hoor julle, ek het die 13de Julie 2022 het ek dit ook gespreek. Ek vat weer vandag verantwoordelikheid vir dit wat die Here op my hart lê. Die tyd van afrekening is baie, baie naby. En onthou die een liggaam van Christus is nie net in Suid-Afrika nie, dis reg oor die wêreld. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Dis 'n geestelike liggaam in die geestesriem. Hy is reg oor die wêreld. Hy is nie net jy jouself nie. Hy is nie net in Suid-Afrika beperk. Hy is oor die hele wêreld. En die woord om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie. Nie sien, as een het lei ons almal saam. Baie, baie belangrik. Wie is jou broer? Wie is jou sister? Wie is jou moeders in vir die Here Jesus Christus? Vertaal jy Matteus 12, 46 tot 50. Wie is Jesus se moeder? Wie is sy broer? Wie is sy susters? Almal wat die wil van God doen. Dis hoekom hier gaan dit nie oor kleer, dit gaan nie oor taal nie. Dit gaan nie oor of jy 'n man, vrou of 'n kind is nie. Dit gaan oor wat hier binne die hart aangaan. Baie, baie belangrik. Die tyd van afrekening is baie, baie naby. Luister baie mooi. Sorg dat jou lampe vol is. Sorg dat jou lewe reg is. Sorg dat jou huis
jou perseel gesout en gesalf is. Sorg dat jou vrou, jou man, jou kinders sonde belydenis en bevryding gedoen het. Sorg dat jy in suiwerheid en heiligheid voor God lewe. Dit is baie belangrik. Jy soek God se seën en hand van beskerming oor jou lewe en oor jou huisgesin se lewe. Baie baie belangrik. Die tyd van afstel en uitstel is verby, my liewe broer en suster. Luister baie mooi. Die tyd van grappies maak en storietjies praat is verby, my liewe broer en suster. Die tyd om in sones te volhard of in sones te bly lewe is verby. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê? God se woord is hard en duidelik. Luister mooi. Is baie baie mooi. Luister. Wie my eer, sal ek eer. En wie my minag, sal ek minnag. God ken jou hart. God weet of jy die waarheid ontvang het of nie. God weet of jy met jou plek in die hemel dobbel of nie. God weet alles. Hoekom? Hoekom? Want hy is God. Hy is die skepper van hemel en aarde. Daar's niks. Daar's niemand anders soos hy nie. Net soos in die dae van Noag, net soos in die dae van Sodom en Gomorra, sal baie mense met hulle broeke op die knie gevang word. Daar's baie vermaan. Daar's baie gewaarsku. God is die getuie van elke woord en vermaning wat oor my lippe gerol het. Hoor julle wat ek vandag sê? Baie van ons mense geniet die wêreld met al sy lekkernye. Baie veraf God hulle geld en hulle materiële dinge. Verstaan jy? Die Bybel is hard en duidelik. Wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Wat help het jy kry die hele wêreld as wins, maar jy verloor jou siel? Wat sal jy gee in rou vir jou lewe? Baie, baie belangrik. Die van julle wat koud is, luister baie, baie mooi. Die van julle wat koud is, weet precies op watter stoel julle sit. Ok, julle weet precies waarheen julle op pad is. Die Here homself sal oor julle oordeel. Alright, baie, baie belangrik. Dan, die van julle wat lou is, wat van God se genade en van Jesus Christus se kruisdood te bespot te maak, die van julle wat julle brood aan albei kante wil gebotter het, die wêreld wil geniet, maar ook met julle ewige saligheid in die hemel wil dobbel. Die van julle wat God ewe halfhartig aanbid en dien met die mond, maar nie met die hart nie. Die van julle wat julle vertroue in julle self, in wapens, of in ander mense stel en nie in God nie. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? So jy stel jou geloof, jou vertroue in wapens, in ander mense, in jouself, jy stel nie jou vertroue in God nie. My voorstel aan julle vanoggend, nou hier, verstaan jy, my voorstel aan julle is om nou hierdie leerstelling af te sit. Hier waar ek nou met jou praat, sit hom af. Vat jou Bybel, gaan gooi hom in die asblik, want hy beteken absoluut niks vir jou nie. Jy is besig om jou tyd te mors. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Daar staan geskrywe, wat 'n sin is dit? Dat julle my aanspreek met Here, Here, en julle doen nie wat ek sê nie. Daar staan ook geskrywe, wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Baie, baie belangrik. So as jy skree, jy is 'n kind van God, maar jy is besig om jou messe skerp te maak, jou gewere te laai, jou vertroue op jou wapens te sit vir selfverdediging, jy stel jou geloof en vertroue in jouself en ander mense en allerhande volks eie instansies, wat ek vandag vir jou sê, jy is heeltemal op die verkeerde plek. Dis tyd om hierdie leerstelling af te sit. Ek wil nie vanoggend met jou praat, ek wil ook nie met mense wat koud is praat, want jy weet 100% op wat is toe jy sit. Ek praat vanoggend met warm Christene, mense wat God onvoorwaardelik kan bid en dien, wat niks op hierdie aarde veraf God, of vertaai jy lewe vir geld en vir materiële dinge nie. Mense wat God in alles plaas, jy is die hoofpriester van jou eie tabernakel, jou eie tempel, jou eie liggaam. Wie sit op die troonstoel van jou hart? Want jy kan nie God in mammon dien nie. En die Bybel is hard en duidelik, jy moet vir jou 'n skat in die hemel by mekaar maak. Nie hier op aarde waar mot en roes dit kan laat vergaan en waar diewe kom en dit steel nie. Baie belangrik, Kolossense 3 vers 2 tot 4, jou oë moet gefokus wees op Jesus en op sy koninkryk. So ek praat nie vanoggend met lou Christen of lou warm mense nie. Ek praat met warm mense, ok? Met mense wat God onvoorwaardelik, wat bereid is om te sterf, nie net vir God en waarin hulle glo nie, maar ook vir mekaar. Dis met wie ek praat in hierdie leerstelling. So luister baie, baie mooi. Baie mense hier buite, wie toch, baie mense hier buite dink God is hulle chommie. Hulle lewe of God in die Bybel nie bestaan nie.
Hulle waardeer nie wat Jesus aan die kruis vir hulle gedoen het nie. Jy dobbel, jy reneer en lewe soos 'n dwaas, absoluut. Vir oor die 9 jaar het God my gebruik om te vermaan en te waarsku. Baie mense het my afgelag, baie mense het my bespot, verwerp en uitgetart. Put your money where your mouth is, sê hulle vir my. Dit het ek gedoen. 2020, 2021, 2022, vir 3 jaar het ek gewaarsku. Op die 13de Julie 2022 was my laaste waarskuwing internasionaal. Die hele wêreld en die geestelike koninkryke kon my hoor. Ek het verantwoordelikheid gevat vir my dade en al my uitsprake. Ek het my hande gewas in onskuld. Ek het my beste probeer, my beste gegee, alles opgeoffer vir waaraan ek glo. Ek het al my opdragte van die Heilige Gees af 100% uitgevoer. Van hier af is God totaal en al in beheer van elke woord wat uit my mond uit gespreek is en wat ek uitgespreek het. Mag die Here se perfekte wil geskied, nie Koert se wil of jou wil of Satan se wil nie, nee, die Here se wil en sy wil alleen in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Hierdie woord, hierdie leerstelling is vir al die warm Christene tussen ons bedoel. Die wat glo, die wat onvoorwaardelik lewe onder die heerskappy van God se seun Jesus, die Messias, die Christus, Immanuel, God by ons. Die van julle wat hom onvoorwaardelik vertrou en sy riglyne bepalings, die Bybel, gehoorsaam. Hier kom nie 'n maklike tyd nie. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê? Hier kom nie maklike tye nie. Hier kom nie 'n maklike tyd nie. Die Here hoor wat ek vandag vir julle sê. Ek maak hierdie leerstelling om julle finaal te waarsku en voor te berei. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê? Om vir julle berusting en hoop en geloof en sekerheid in Jesus Christus te gee. Ek is nie net hier om te waarsku en te vermaan en in finaal te waarsku. Ek is hier vanoggend om vir jou hoop ook te gee en sekerheid en geloof in Jesus Christus. Moenie twyfel nie. Moenie in ongeloof verval nie. Moenie vrees nie. God is in beheer. Hy kyk na sy kinders. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê? Hy weet 100% wat in elke van ons harte aangaan. Hy weet wie is voorberei. Hy weet wie is lief vir hom. Hy weet wie veraf God nie die wêreld met al sy lekkerrye nie. Hy weet wie buig nie voor Satan en al sy bose magte nie. Luister vandag baie, baie mooi na elke skrif, elke woord wat die Heilige Gees uit my mond uit gaan praat en vir julle gaan gee. Luister baie mooi, dis verskriklik belangrik. Dit gaan jou bou, dit gaan jou versterk, dit gaan jou geloof versterk in Jesus Christus. Koester dit, bewaar dit diep in jou hart. Jy gaan dit baie nodig hê in die tye wat kom. Hoor wat ek vandag vir jou sê, dit sal jou geestelik versterk, dit sal vir jou die nodige krag gee. Daar staan geskrywe, luister baie mooi, 'n mens lewe nie net van brood nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom, baie belangrik. Glo in dit wat jy glo. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê, klim uit die boot uit in geloof. God sal die res doen. Hoor wat ek vandag vir jou sê, ons gaan nie vlug nie, ons gaan nie weghardloop nie, ons gaan nie beklei of oorlog maak nie, ons gaan nie reg in eie hande neem nie, ons gaan ook nie kwaad vir geld nie, ons gaan stil raak, ons gaan bid, ons gaan vas en ons vertroue onvoorwaardelik op God, stel, onvoorwaardelik, hy sal ons beskerm, alright. Hy is in beheer. God weet hoe lyk die dag van môre. Hy weet hoe lyk dit oor 'n dag, oor 'n week, oor 'n maand, oor 'n jaar. Hy weet tot wanneer Jesus Christus weer kom. Staan sterk in jou geloof. Vertrou onvoorwaardelik op hom, op niks en niemand, nie eers op jouself of op Satan of geen ander mens of volks eie instansie. Ek sien hom wie en wat hy is nie. Stel jou onvoorwaardelik jou vertroue in die Here Jesus Christus. Baie baie belangrik. Daar staan geskrywe, luister hierso. Hebreërs 11:1, luister baie mooi, om te glo is om seker te wees van dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. So, dis hoekom ek julle verduidelik met die vorige leerstelling, daar is 'n vleeslike wêreld en dan is daar 'n geestelike wêreld. En ons geloof, God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid te dien. Ons geloof is totaal en al op die geestelike aspek gestel op die geestelike wêreld, want die geestelike wêreld het 'n direkte impak op die vleeslike wêreld. Baie belangrik, hoor hierso, Jakobus 2:26, 'n liggaam wat nie asemhaal nie is dood.
soos die geloof wat nie tot dade kom nie, ook dood. Alraai, so dit help jy skree, jy's 'n Christen, jy glo in Jesus Christus, maar jy weet nie wat jou dade, verstaan jy, vertel dit nie. Jy bewys nie vir mense hoe lyk die koninkryk van God. Jy's nie 'n voorbeeld vir ander nie. En hier waar die pot begin vuur warm word, dien jy Here tot op die punt waar dit in jou gedagtes en jou hart goed genoeg is en dan gaan vat jy oor. Dan vertel jy, dan stel jy jou vertroue in jouself en in ander mense of in wapens. Vertaal jy? Lukas 17 vers 7 en 8 keer die Here vir dit, sal God dan nie aan sy uitverkorenes wat dag en nag tot hom roep reg doen nie, sal hy hulle lank laat wag? Ek sê vir julle, hy sal julle help en gou ook, maar sal die seun van die mens by sy koms nog geloof op hierdie aarde vind? En dis absoluut die waarheid. Jy weet, baie mense dien God met die mond en nie met die hart nie. En dan is daar baie mense hier buitenkant wat lewe of God in sy Bybel nie bestaan nie. Dis waar wat Jesus sê. Sal hy ooit as hy kom nog geloof op aarde vind? Dis absoluut. Maar hier sê hy ook, hy kyk na sy uitverkorenes wat dag en nag na hom roep, wat vir hom bid, wat hulle vertroue op hom stel. God hoor julle. Hy is 100% in beheer. Hy sien alles wat hier buitenkant. Hy sien, hoor en weet alles. Niks is vir ons God verborgen nie. Nou